Scheppergees besoek die kerk, die wat vernieuwe ons versterk, aanstel die schipping, Heilige Gees, met krag op die bungse gees. U is die bloedste wat ons lei, geskenk van God wat by ons bly. Die lewensbron van hoge siel, deurvloei ons uit die liefde vuur. Kom Scheppergees besoek die kerk, U wat vernieuwe ons versterk. Sal die schepping, Heilige Gees, met krag op die bungse gees. In die naam van die Vader, van die Seun, van die Heilige Gees. Amen. Vrede vir u. En met die Gees, Ons is een met die hele kerk in hierdie week, wanneer ons onsself voorberei op die feesdag van die neerdaling van die Heilige Gees, die Pinksterfees, die 50ste dag. En besonders bid ons vir die eenheid van die kerk, en dis die belangrikheid van daai woorde, kom Heilige Gees, kom Scheppergees, besoek die kerk, U wat vernuwe en versterk. Ons bid vir alle Christene, alle volgelinge van Jesus, dat ons eenheid mag vind in hom en deur hom die gesig van God voor die wêreld weerspieël. Laat ons dan vra genade en vergifnis vir ons sondes. Here Jesus, U het gekom om alle nasies in God se koninkryk byeen te bring. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. U kom deur woord en die sakramente om ons in heiligheid te versterk. Christus, ontferm U oor ons. Christus, ontferm U oor ons. U sal in glorie kom met verlossing vir die mense. Here, ontferm U oor ons. Here, ontferm U oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Laat ons bid. Here, stuur die krag van die Heilige Gees oor ons, sodat ons getrou sal bly en daagliks U wil laat geskied. In die naam van Jesus ons Here, wat met U Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers, een God tot in ewigheid. Amen. Voorlesing uit die Handelinge van die Apostels. Terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus deur die binneland gereis en in Pase gekom. Daar het hy 'n groepie gelowiges gekry vir wie hy gevra het: Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie. Het hulle geantwoord: Watter soort doop het julle dan ontvang? Vra hy toe. Die doop van Johannes, antwoord hulle. Daarop sê Paulus: Johannes het die mense gedoop as hulle bekeer het. Maar hy het vir die volk gesê dat hulle in die een moet glo wat na hom kom. Dit is in Jesus. Toe hulle dit hoor, het hulle in die naam van die Here Jesus laat doop. Paulus het hulle ook die hande opgelê.
toe het die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale of klanke gebruik en God se boodskap verkondig. Hulle was altesaam omtrent 12. Paulus het 3 maande lank met vrymoedigheid in die sinagoge geredeneer oor die koninkryk van God en die mense daarvan probeer oortuig. Die woord van die Here. Dank sy God. Koninkryke van die aarde sing tot God. Koninkryk van die aarde sing tot God. God staan op, sy vyande word verstrooi. Hulle vlug vir hom, die wat hom haat. Soos rook voor die wind, so word hulle verdryf. Soos was versmelt voor die gloed van 'n vuur, so sal die boosdoeners vergaan as God geskyn. Koninkryke van die aarde sing tot God. Maar die regverdiges sal bly wees en juig voor God. Hulle sal jubel en vrolik fees vier. Sing 'n lied tot eer van God, 'n psalm sing tot eer van sy naam. Koninkryke van die aarde sing tot God. Vader van weeskinders, weduwees en beskermer, is God in sy heilige woning. God voorsien die hawelose van 'n woonplek. Hy lei die gevangenes uit na voorspoed. Koninkryke van die aarde sing tot God. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Mag die Here met u wees. En met die Gees, 'n voorlesing uit die Heilige Evangelie volgens Johannes. eer aan u, o Here. Die disippels van Jesus sê vir hom, kyk, nou praat u reguit en gebruik nie beeldspraak nie. Nou weet ons dat u alles weet en niemand hoef u verder uit te vra nie. Ons glo nou dat u van God gekom het. Daarom sê Jesus vir hulle, glo julle nou? Kyk, daar kom 'n tyd, en dit is nou al hier, dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat. En tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Die Evangelie van die Here. Lof aan u, Here Jesus Christus. Die eerste skriflesing vertel van die belangrikheid van die Heilige Gees in die lewe van elke gedoopte mens. En dit beskryf vir ons hoe daardie 12 manne die Heilige Gees ontvang het toe hulle in die naam van Jesus gedoop is. Soos ek en jy, wat in die naam van die Vader, van die Seun en die Heilige Gees gedoop is. Ons het die Heilige Gees ontvang en met die vormsel, die sakrament van die vormsel, is ons beseël in die Heilige Gees. Jesus sê vir ons vandag, as ons die Gees het, hou moed, moenie vrees nie. Ja, daar is moeilikhede, daar is uitdagings, soos dis daar, werkloosheid, 'n coronavirus wat rondgaan. Hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. En miskien kan ons vandag, dalk kan ons vandag hierdie woorde herhaaldelik sê in ons harte. Deur die Gees,
God bly by ons. Vader van weeskinders, weduwees en beskermer is God in sy heilige woning. God voorsien die hawelose van 'n woonplek. Hy lei die gevangenes uit na voorspoed. Hy is ons vertrooster, hy vertroos. Hy is ons aanmoediger, hy moedig ons aan. Hy is ons versterker, hy maak ons sterk. Hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Ek herhaal die woorde van Psalm 68. Vader van weeskinders, weduwees en beskermer is God in sy heilige woning. God voorsien die haweloses van 'n woonplek. Hy lei die gevangenes uit na voorspoed. We thank you for your word, loving Father. Your word became flesh and lived among us. Who continues to live in us at all times, always, in the Spirit that you give us. We pray for your church. Help us to be, through our unity, witnesses of your glory, that in Jesus all has been overcome. In Jesus the victory is won. Vader, verhoor ons gebede in die naam van Jesus. Amen. Dit is al ons gebede, ons versoeke, ons intensies wat ons hier op die altaar lê, in die vorm van brood en wyn. Bid nou dat my en die offer aanvaarbaar mag wees vir God, ons almagtige Vader. Mag die Heer die offer in die hand aanvaar, tot lof en eer van sy naam, en van ons en van sy heilige kerk. Here, mag hierdie gawes ons van ons sondes reinig en ons harte vul met die gawe van die genade, deur Christus ons Here. Amen. Mag die Here met u wees, En met die gees, verhef die harte. ons bring dit tot die Here, Laat ons die Here, ons God dank. dit is paslik en reg. Dit is waarlik paslik en reg, ons plig en heilsaam om u, Allerheiligste Vader, altyd en oral te dank, deur Jesus Christus ons Here. In sy verreese liggaam het hy homself aan sy disippels getoon, en hy het voor hulle oë na die hemel opgevaar, om vir ons deelname aan sy goddelike lewe te eis. Daarom sluit ons aan by al die hemelse engelkore, en verkondig hy teen mond die heerlikheid, met eindelose lofsange. Heilig, Heilig, heilige Here, God van die heerskare, die hemel en aarde is vol van die glorie. Hosanna in die hoogste, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here.
die bron van alle heiligheid. Daarom bid ons die heilig hierdie gawes deur die Gees, soos die dou daaroor te laat neerdaal, sodat dit vir ons die liggaam en bloed van ons Here Jesus Christus mag word. Terwyl hy oorgelewe is en vrywillig sy lyding aanvaar het, het hy brood geneem en U gedank, dit gebreek en aan sy disippels gegee en gesê, neem en eet almal hiervan, want dit is my liggaam, wat vir julle oorgelewe sal word. Net so na die maaltyd het hy die kelk geneem, en nadat hy weer eens gedank het, dit aan sy disippels gegee en gesê, neem en drink almal hieruit, want dit is die kelk van my bloed, die bloed van die nuwe en ewige verbond, wat vir julle en vir menigheid gestort sal word tot vergifnis van sondes. Doen dit tot my gedagtenis. Die geheimenis van die geloof. Redder van die wêreld, red ons, want deur die kruis en opstanding het U ons vrygemaak. Soos ons dus die herdenking van sy dood en opstanding vier, offer ons U, Heer, die brood van die lewe en die kelk van heil. Dank ons U dat U ons waardig bevind het om in die aanwesigheid te staan en U te bedien. Nederig bid ons dat ons deur ons deelname aan die liggaam en die bloed van Christus een mag word deur die Heilige Gees. Here, dink aan die kerk wat dwars oor die wêreld versprei is. Volmaak haar in die liefde saam met Franciscus ons paus en ek, U onwaardige dienaar, en almal wat die altaar bedien. Denk ook aan ons ontslape broers en susters, wat in die hoop op die opstanding rus, en aan almal wat in die barmhartigheid gesterf het. Verwelkom hulle in die lig van die aangesig. Ons bid U, ontferm U oor ons almal, sodat ons saam met die geseënde Maagd Maria, moeder van God, met die salige Josef, haar eggenoot, die salige apostels en al die heiliges, wat deur die eeue heen U behaag het, verdienstelik bevind mag word om as mede erfgename van die ewige lewe, U te loof en te verheerlik deur die Seun Jesus Christus. Deur Hom en met Hom en in Hom ontvang U God almagtige Vader in die eenheid van die Heilige Gees, alle eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Aangespoord deur die gebod van die Here, deur sy goddelike woord onderrig, durf ons bid. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Gee ons vandag ons daglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Verlos ons, Here, ons bid U, van alle boosheid, en deur die krag van die genade vul ons daarmee vrede, sodat ons, gesteun deur die barmhartigheid, vry kan wees van sonde en beveilig teen alle angs, terwyl ons wag op die salige hoop en die wederkoms van ons Heiland, Jesus Christus. Want in U word die koninkryk, die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Here Jesus Christus, het aan die apostels gesê, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Reken ons sondes nie toe nie, maar kyk na die geloof van die kerk, en skenk haar goedgunstiglik, eenheid en vrede volgens U wil, U wat leef en heers tot in alle ewigheid. Amen.
Mag die vrede van die Here altyd met u wees. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm u oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, ontferm u oor ons. Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, Gee ons u vrede. Aanskou die lam van God, aanskou hom, wat die sondes van die wêreld wegneem. Salig is hulle wat na die fees van die lam genooi is. Here, ek is nie waardig dat u onder my dak kan lê, maar spreek net 'n woord en my siel staaf in deze woord. Ons dink aan die almal wat deel is van hierdie heilige mis, geestelik met ons teenwoordig. Mag die Here die almal seën, versterk, vertroos en krag gee om sy lewe in julle eie lewe te weerspieël. Die liggaam van Christus. Amen. Die liggaam van Christus. Amen. Die liggaam van Christus. Amen. Wonderful.
Laat ons bid. Genadige Vader, gee deur hierdie geheimenisse nuwe insigte aan ons en lei ons tot 'n nuwe lewe in U, deur Christus ons Here. Amen. Jesus, U was steeds met Maria en Josef te Nazareth, maak U tuis in ons sinne, deur gebed en liefdesdiens, bring ons aan U en aan mekaar, met 'n gees van deernis en verstand, dat ons niemand iets verskuldig is nie, behalwe die plig om mekaar lief te hê. Maak ons parochies ware tuistes van genade en barmhartigheid, waar ons mekaar aanmoedig om in die lewe te wandel, die deugde te leef, die liefde tot volmaking te bring, en ons die lig vir die wêreld en sout vir die aarde te wees. Goeie Herder, seën ons bisdom met heilige priesters, wat ons lei om in die gemeenskap van die Heilige Gees te deel, van die bronne van genesing en verlossing, ons dorst te les, saam met uw gewyde broeders en susters, wat u volmaakte liefde nastreef. Beveel ons ouers en kategete in die uitleef van die geloof, wat hulle voorbeeldig aan ons kinders en jongmense oordra. deur Die gees van gebed, bemagtig al ons lidmate, om mekaar te dien en nie gedien te wou word nie. Seën ons jongmense, om hulle oos te stel, om u die lig van die wêreld te volg. En werk alle teestrydige magte, deur die Heilige Gees, dat ons met mekaar versoen word, mekaar vergewe en waardeer, tot verheerliking van God onze Vader. Heilige Maria, Moeder van Jesus, bid vir ons, dat ons die dooproeping getroumigheid leef. Here Josef, bid vir ons priesters, dat hulle getrou en hul roeping mag volhard. Heilige Frans van Sales, bid vir ons, dat ons vir Jesus mag leef. Biskop Simon, seën ons bisdom en ons gesinne, dat ons Jesus waarlik die middelpunt van ons lewe mag maak. Amen. Mag die Here met u wees. en met die Gees, Geseën sy die naam van die Here. nou en vir altyd, Ons help is in die naam van die Here. wat jou genade gemaak het. Mag die almagtige God u seën. Die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ga heen om die Here te verheerlik deur die lewe. Ons dank u, o God. As vrede my vaar, deur die wêreld verlig. As smarte my trek te verniel, dan antwoord ek vry, wat loop my wat trek, dit is jou met my siel. Dit is wel, met my siel, met my siel.